Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek staan by 'n skaapboer en hy vertel my van sy skaapboerdery en hy vertel my van die verskillende grade van vleis en toe kom dit by lamsvleis en volgens hom is lamvleis die beste vleis om uit te voer. Lamsvleis is die beste vleis om te braai, potjies, kos te maak. Lamsvleis is sagter as enige skaapvleis. En terwyl hy my nou al hierdie goed vertel en hoe fantasties lamsvleis is, toe kom dit by my, daar is 'n lam wat vir my ook geslag is. Die lam wat op Golgotha geslag is. Jesus, die lam sonder gebrek, skoon, vleklose lam wat sy alles gegee het vir my. En ek is so dankbaar dat hy dit vir my gedoen het. Ja, die mense kan sê lamsvleis die en daai en so aan, maar daar's niks wat kom by die lam wat geslag is op Golgotha. Jesus, my redder, my heiland. Hy het die prys vir my betaal op Golgotha en ek is so dankbaar vir hom daarvoor. Jesus, die lam geslag vir my. Herlewingsgroete.